nou begin uitbeweeg as gevolg van die kopbeen wat hier in die onderkant. Nee, en hy lyk dit dit. Dus hulle moet sê, hulle gaan sê julle kopie uit mekaar uithaal, ja, né? Ja, basies en hierdie wat hier binne in. En sy mond. En sy verjemelte? Ja, en sy verjemelte ook. Is dit? Hy het mos die tande. Daai ligpype van die neus gaan ook oopgemaak raak. En die traggie? Dit ook, ja. Gaan hulle op 'n ander plek sit. Nee, nee, hulle gaan hom nou uithaal as hulle die operasie op die gesig doen. Okay, so hulle gaan hom heeltemal uithaal. Ja.